Hoe het jy met jou toetse gedoen, man? Nee, ek het deurgekom. Ek gaan braai met 'n vuur. Wil jy saamkom? Ja, heer, dit klink bitterlik lekker. Ouens, waar braai ons? Hier by my huis. Naweek, wil jy saam? Yes, ou. Of course, ek bring vir ons almal 'n vleisie. Ja, gaan in, gaan in. Dis reg. Dankie. Ek sien julle nou. Dankie, Kraus. Karel. Kraus. Hoe gaan dit, mater? Nie so goed nie, Kraus. Ai, ou, wat gaan aan? Ek doen nie so goed met my toetse nie en my vak raak moeilik en dit maak my so negatief om almal so gelukkig te sien nie. Ek weet net nie meer wat om te doen nie. Nee, ou. Dink jy nie as jy harder werk gaan jy beter doen nie? Ek probeer, Kraus. Maar dit is moeilik want almal om my ek raak so jaloers op almal. Op almal se posisies en ek raak net so jaloers. Karel, sê die Bybel nie dat Jesus die 99 agterlos om die een verlore lam te kry nie? Jy is nog steeds spesiaal vir hom in enige posisie waar jy ook al is. Jy bly net so spesiaal. Onthou, die Here sien jou deur ander oë as wat die mense sien. Almal is spesiaal vir die Here en maak nie saak of jy slim of dom of goed doen of sleg doen nie. Jesus is altyd daar vir jou. Dankie, Kraus. Ek hoop dit help. Dit help.